Hallo. Ons het die afgelope 3 weke het ons gepraat oor roeping en die tema vir die hele reeks was onherroepelik. Ons maak vandag klaar. En ons het 'n tema teks gehad en dit was Romeine 11 vers 29 en ek wil dit gou-gou vir jou weer lees dat dit net weer vas is in jou geheue. En hy sê daarso: As God eenmaal aan mense sy genadegawe skenk en hulle geroep het, trek hy dit nooit weer terug nie. 'n Ander vertaling sê sy gawes en roeping staan onherroepelik vas. So God roep elkeen van ons. Almal van ons is geroep. Geen mens is uitgesluit nie. Dis vir almal geld hierdie uitnodiging van roeping. Nou ons om ons roeping uit te leef, gee Jesus vir ons gawes om hierdie roeping uit te leef. Dit word gegee uit genade uit en nie omdat ek spesiaal is of daarvoor werk of dit verdien nie. Dis uit genade uit aan ons gegee. Ons dink baie keer dat net sekere spesiale mense dit kry of dat ek moet werk daarvoor of net sekere mense met wat begaafd is verdien dit. Maar nee, God roep almal van ons en hy gee aan almal van ons gawes om hierdie roeping uit te leef. So jy kan niks doen om dit te kry nie. God gee dit. Nou, ons gaan vandag 'n bietjie kyk daaroor hoe werk ons daarmee en ons gaan na 'n teksvers gedeelte kyk en jy moet my verskoon soos wat ons hierdie teks gedeelte gaan deurwerk, gaan ek 'n paar keer op die skerm moet kyk om 'n paar verse te lees en dan gaan ons dit bespreek en so gaan ons deur hierdie hele gedeelte vandag werk. Maar kom ons kyk watse gedeelte gaan ons doen. Ons doen Efesiërs 4 en ons gaan 'n hele paar verse doen daarso en ons gaan van ek gaan nou eers begin met vers 1 tot vers 3 wat sê dis nou Paulus wat hier skryf aan die gemeente van Efesië. Ek druk julle dit op die hart, ek wat 'n gevangene is, omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping waarmee julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Ons sien hierso die erns van hierdie hele saak wat Paulus vir hulle skryf. Hy sê as gevolg van dit die ernstige uit daarvan is ek in 'n gevangene. Dit beteken nie dis is ernstig nie. Dit is beteken dit is so ernstig wat ek met julle deel dat ek in die gevangenis sit daaroor. So dit is hoe hy begin. En dan sê hy ons hele lewenswandel moet ooreenstemming wees met ons roeping. Mense wanneer hulle ons sien, moet hulle sien ons is geroep volgens die manier hoe ons lewe. So ek wil jou aanmoedig om jou roeping uit te leef op die beste manier soos wat jy kan. En kom ons gaan aan en ons gaan lees van vers 4 tot 7. Hy sê daar is net een liggaam en net een gees, soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitdeel. So met ander woorde, hier praat hy maak dit 'n beklemming op eenheid. Daar's net een plan van God. En ons moet verstaan, dit behoort nie aan ons nie, dit behoort aan God. Dit kom van hom af. So, ons kan dit nie eie as ons eie nie. Dit is God se en hy moet die eer kry. So, elkeen van ons, hierso sien ons dit, kry 'n gawe of gawes. En Jesus Christus gee dit. Dit behoort aan hom. Behoort nie aan my nie, dit behoort aan hom. En dit gaan alles oor hom. So ons moet baie duidelik wees wanneer ons hier met hierdie gawes te doen het en roeping in ons lewens dat die klem nie gelê word weer eens op die mens nie
en op die goedheid van die mens en dit wat ek bereik en doen nie, maar oor Jesus, oor God. En ek wil vir jou net daai prentjie baie duidelik maak, wat die kant in die kerk vandag is baie dat het gaan oor die mens en nie oor God nie. Dit is God wat die mens red, dit is God wat die mens bevry, dit is God wat die mens laat beter voel, dit is God wat die mens in die rigting bring. Maar eintlik is het andersom. Ons is bevry as gevolg van God. Ons is gered as gevolg van God. Ons is word begelei as gevolg van God. So, sien jy die verskil? So, ons moet nie daai konsep misvat nie. Dan kom ons gaan kyk op vers 8, hy sê, daarom sê die skrif, toe hy na die hoogte opgevaar het, het hy krygsgevangenes saamgeneem en gawes aan die mens gegee. Jy gaan nou sien, hier so in die volgende paar verse, so jylle op en af, wat hy gaan praat, maar moet nie te mekaar raak hoor nie, en ek gaan nou net verduidelik, hoekom hy so praat, maar hy sê daar so, hy het in die hoogte opgevaar, en dit is die teken van oorwinning, en hy het krygsgevangenes saamgeneem en gawes aan die mens gegee. So, wat ons hier sien is, in die oudtyd, wanneer die koning oorwinning gebring het, het hy geskenke gekry, om sy oorwinning te beklemtoon. Maar hier sien ons, dat die oorwinning van God, van Jesus Christus, omdat hy oorwin het, gee hy gawes. Hy gee eerder as wat hy ontvang. En ons moet dit sien, dat hy so een geweldige oorwinning plaasgevind het. Hy het, so met ander woorde, wat hy sê is, hy het dood en slavernij het hy gevangen geneem. Daai het geen effect meer op ons nie. Daar is vernieuwing. Kijk, daar ons het die afgelopen tyd gepraat, in die vorige keer, oor vernieuwing. Die roeping gaan oor vernieuwing. God wil wat ons niet maak. God wat ons in vry maak van die ou sondige natuur. Kom ons gaan aan Efesiërs 4 vers 9 tot 10. Hierdie uitdrukking, hy het opgevaar, veronderstel toch dat hy eers neergedaal het na wat laag is, namelijk na die aarde toe. Die een wat neergedaal het, is ook die een wat opgevaar het oor alle hemelruimtes uit, om alles met sy teenwoordigheid te vul. Hierso beklemtoon hy net dat hy die koning is, dat hy die Here is. En hierdie koning kom Paulus in die Kolossense en sê vir ons, en dit sien ons in die vorige tekstvers, dat hy sê, hierdie koning wat opgevaar het en wat nou weer op is, maar sy hele teenwoordigheid word in die hemelruim en oor vervul. En Paulus kom in Kolossense, dan sê hy vir ons hierdie groot waarheid, en hy sê, het is hierdie geheim wat in ons geopenbaar is, dat Christus in ons werk, in ons lewe, dit is wat hierdie groot wonder is, dat hy met ons is, binnen in ons is. En weer eens kan ons nou hier sê, dat die gawes gaan nie oor die mens nie, maar oor Jesus. En omdat ek oor hom gaan, en hy in ons woon, doen hy die werk, gee hy die roeping, gee hy die gawes. Ons neem deel daaraan, ons gee ons self oor daaraan, maar hy werk deur ons, want ons het soveel tekortkominge, ons is so kortsigtig, dat ons God nodig het, God se gees nodig het, om deur ons te werk, om ons te help, om hierdie roeping uit te leef, so dat ander mense bedien kan word, want dit gaan nou weer terug na die eerste stuk wat ek gelees het, wat hy sê, dat hierdie roeping wat ons moet leef, moet uitgedra word in vrede, en in liefde, en na ander mense toe, en nie vir onself gehou moet word nie. Dan Efesiërs 11 vers 13,
is een baie lang, want dan gaan we specifiek praat oor die gaves, en hier haak ons baie keer vastgehaak en ons dink, jy weet, hy noem een paar gaves hier, maar ons haak vastgehaak hier so, en dan dink ons, dit is waar oor dit gaan, en as ek nie dit het nie, is ek nie geroep nie. Hy sê die volgende, en dit is die gaves wat hy gegee het, apostels, profete, evangeliste, en herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik allemaal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God, dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Ons dink dat hierdie gaves wat hy noem is spesiale gaves, en dit net vir sekere mense is. En ongelukkig leef ons in hierdie era, in die kerk era, waar mense hierdie gaves, hierdie paar wat genoem word, opeis as spesiale bedieningsgaves, en hulle mense hulle self hierdie gaves toeëien met titels, en dink dat hulle mense kan beïnvloed met hulle spesiale bediening, en mense rondreis en dinge doen om hierdie mense aan te hang. Maar hulle mis die hele punt van gaves. Gaves is nie daar om 'n show te gee nie. Gaves is nie daar om die mens op te hemel nie. Gaves is daar om mense te bedien, maar deur die bediening mense deur die bediening sorry, Jesus Christus te verheerlik. Maar nou, die volgende vers, wat gaan kom, skiep ons. En dit is vers 12. En hy sê daar so, sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Want jy sien, ons wil nie die tekvers lees nie, want die tekvers het een tweeledige probleem vir ons geskep. Eerste probleem is, die mense wat hulle die titels gee, is dan nou die ikoniese bakens, wat opgerig is, so dat mense hulle aan hulle lippe hang, en hulle, en cool, hoe wonderlik hulle is. Hulle wil nie weet, dat hierdie gaves daar is, om mense te bedien en om 'n diensknegt te wees nie. En dan in die ander probleem is, baie mense wat gevoel is, hulle is geroep is, voel baie keer hulle is nooit gereg nie. Hulle voel hulle is nooit reg van dat God hulle kan gebruik nie. En baie keer wag hulle vir volwassenheid voor hulle wil dien. Maar leierskap, sy doel is juis om te dien. Om die rest van die lichaam toe te rus om hulle roeping, waar ook al hulle is, uit te leef. So dit is baie belangrik, dat ons sal weet, so dat ons, hoe meer ons toegerus is, volgens hierdie vers, hoe meer ons hierdie ding verstaan, en die openbaring van Christus in hierdie hele konsep, hoe meer sal ons volwasse word, en hoe meer ons volwasse word, hoe meer sal die volmaaktheid van Christus deur ons roeping uitgeleef kan word, na hierdie stuk in die wereld toe, wat God nodig het. Ons gaan klaarmaak met die laaste paar verse, en dit is vers 14 en 16. Dan sal ons nie meer kinders wees nie, ons sal nie meer soos golwe op en af heen en weer geslinger word deur elke wind van dwaalleer as vals leraars ons met hulle slinksheid en listigheid op dwaalweer wil wegvoer nie. Nee, ons sal in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. Hy is immers die hoof en uit hom groei die hele liggaam. Die verskillende liggaamsdele pas by mekaar en vorm saam 'n eenheid. Elkeen van hulle vervul sy funksie en so bou die liggaam homself op liefde op. Weereens, belangrik hierom, dit gaan oor Christus, sy bediening en nie met my bediening.
of hoeping nie. En as ons hierdie ding reg hanteer en reg toepas in ons lewens. Jy weet ons leef juist in 'n era waar daar soveel dwaalleer is, daar soveel misvat is as gevolg van hierdie ding. En hy sê hierso, as ons dit reg benader, reg toepas, reg hanteer, sal ons nie soos golwe wees wat heen en weer geslinger word nie. En elkeen is geroep en elkeen het 'n funksie, nie net sekere geroepenis met sekere titels nie, maar elkeen van ons. En ek wil met die reeks jou aanmoedig en afsluit, as jy voel, jy is nie goed genoeg nie, as jy voel, jy het nie die speciale roeping met titels nie, moet jy jou mindset verander, moet jy op 'n plek kom te weet, dat God allemaal van ons roep, en hy ons toerus met gawes, uit genade, so dat ons, in sy koninkryk, hierdie gawes, hierdie roeping kan uitleef, en mense beïnvloed, en aanraak met sy liefde en genade, en waar ook al jy is, wees altyd gereed, want God is met jou, in jou, Christus is in jou, en omdat hy die hoof is, sal hy jou begelei, sal hy jou help, en hierdie pad vorentoe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons vandag kan bid, en weet dat hy ons allemaal geroep het, en ons allemaal toegerus is met gawes, en dat die deur ons werk, en ons is saam met u in die werk, maar dis u wat werk deur ons, en ons is gewillige offers, waardeur u kan werk, en ek wil bid vir elkeen, Here, dat ons bruikbaar sal wees in diens van God, en ek sê vir baie dankie in Jesus naam, Amen.